Jy weet, partykeer of meeste van die tyd wanneer ons so besig is met die lewe en daar dinge is in ons lewens wat ons aandag, energie en tyd vasvang, is ons so geneig om God mis te kyk en om nie raak te sien dat hy daar is vir ons nie. Partykeer moet ons net opkyk, want jy weet, partykeer is ons so besig met die dinge van die lewe, soos 'n hoender pik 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 hier onder die saad, maar ons kyk nie op na die hemel en sien die grootheid en die teenwoordigheid van God in ons lewenshaakie. Maar hoor wat sê die psalmskrywer, Psalm 8 vers 4 en 5. Wanneer ek opkyk na die naghemel en ek sien die werke van u vingers, die maan en sterre wat u in hulle plekke geplaas het, wat is die mens dat u aan hom dink, die mensdom dat u vir hulle omgee? Hierdie teksvers vertel vir my die storie oor die almag van God, dat in die skepping God daar is vir ons, dat hy deur die skepping vir ons wil vertel hoe betrokke hy is in ons lewens. En as ons net kan opkyk en kan raak sien hoe groot hy is, sal ons ons lewe en dit wat daarmee gepaard gaan, heeltemal anders hanteer. Want dan gaan ons ophou net die goed hier rondom ons raak sien, soos 'n hoender net hier onder pik pik pik. Maar ons moet partykeer ons horisonne verbreed sodat ons kan sien en raak sien hoe God in ons lewens betrokke is. So ek wil jou vandag aanmoedig, daar waar jy jouself bevind, want ons leef juis in 'n tyd waar die druk en al die dinge ons aandag wegvat van dit wat belangrik is, dit wat saak maak, en dit is God. Wil jy nie opkyk en net God raak sien nie? Wanneer jy hom raak sien, gaan jy sy grootheid raak sien. Gaan jy sy betrokkenheid raak sien? Gaan jy sy besorgdheid raak sien? Gaan jy sy ontferming raak sien? Net as jy sien, as jy opkyk. God bless.